Ja, terwyl my wasgoed droog waai. Kom ons speel wegkruipertjie toe. Hoe speel mens dit? Een hou sy oë toe en dan tel hy tot 10 en die ander een kruip weg. En dan? En dan by die een wat getel het, hulle soek. Maar hoe kan hy soek met toe oë? Ag nee. Hy maak hulle oop as hy tot by 10 getel het. O, Ek en Matteus sal wegkruip en dan tel Tannie Liewe Heksie tot by 10, hoor. ek het 'n bietjie vergeet van 10. O, dis maklik. Hy sê net 1 2 3 10. O, goed, ek sal my oë toemaak. Jy moet stadig tel, Tannie Liewe Heksie. Goed. 1 2 3 10. Hier kom ek. Ek kom julle soek. Kwaai babetjie, Matteus, waar is julle? Julle het nou genoeg weggekruip. Hallo Heksie. Hallo Heksie. Waar soek jy so? Hallo julle. Ek soek na kwaai babetjie en Matteus. Maar my boetie het vanoggend gesê hy kom by jou speel. Hy het en toe speel ons wegkruipertjie. En nou kruip hulle vir jou weg. Ja, ek soek al lank na hulle. Klein Kwaadjie is baie stout. Hy moes al by die huis gewees het vir middagete. Ag, hulle sal seker hier iewers wees. Kom ons soek hulle. Kwaai babetjie, waar is jy? Matteus, klein Kwaadjie. Boetie, waar is jy? Kwaai babetjie. Matteus. Ek het tog nooit gesien dat 'n mens so ver wegkruip as jy wegkruipertjie speel nie. Vandag gaan klein Kwaadjie 'n pak slaag kry. Dalk in die gifappeltjies hulle gevang. Ai, Heksie, jy dink altyd net aan gifappeltjies. Klim op jou besem en gaan soek verder, Heksie. Ek wil nou nie snaaks wees nie, Kwaadjie, maar ek is klaar op my besem. Totsiens. Kom ons gryp daai twee nou. Ons moet eers goed kyk of daar nie iemand kom nie. Ag, ons weet mos al daar kom niemand nie. Hulle sit al hoe lank daar? Dis vir my net snaaks dat hulle die twee kleintjies so alleen hier los. Ons kon al halfpad gifappeltjie land toe gewees het met hulle. En goed, kom ons gryp hulle. Maar jy moenie hulle lawaai opskop nie. Lyk ek vir jou onnoosel, hè? Nou toe, kom dan. Kom ons gaan huis toe, Matteus. Ons het nou genoeg weggekruip toe. O, tannie Liewe Heksie sal ons nooit hier kry nie. O, maar die water het diep geword. Toe maar, Matteus. Ons sal nie verdrink nie, hoor, kom. Nie so Ons het haastig hom. nie, ou kleintjie. Ons het hom. Wat is dit? Dis die gifappeltjies. Trek, Borrie, ons moet lei die water uitkry, trek man. Help, help, ons word gevang. Help. Toe maar, hulle sal julle nie vang. Kyk daai walvis. Trek man, moenie die tou los nie. Help ons asseblief, 'n walvis. Help. Goed, ek sê help, maar ek is 'n dolfyn hoor. Ekskuus oom Dolfyn. Ag, Gariba, trek, Borrie. Dink jy ek is so sterk soos 'n walvis, hè? Dis 'n dolfyn en hy is tog sterker as julle. Ag, hulle het weggekom. Phew. Nou ja, ons is ook nie so sterk soos 'n dolfyn nie. Oom Dolfyn het ons gered. Toe maar, julle kan nie vir ewig daar bly nie. Ons gaan net hier wag tot julle uitkom. Haai ou Kerry, dis nou slim. Wat gaan ons nou doen, oom Dolfyn? Ek weet nie, maar vir die oomblik is julle veilig. Maar wat het julle die hele middag hier gesoek? Ons het wegkruipertjie gespeel met tannie Liewe Heksie. Het lyk of sy julle nie kon kry nie. Ja, Ons het te goed weggekruip. Ja, jong, dis net nou donker. Julle gaan die hele nag in daai bad sit. En julle gaan doodgaan van die koue en die honger. Ons is al 'n bietjie honger. 'n Bietjie koud ook. Ja, en daarmee kan ek julle nie help nie. Kwaai babatjie, Matteus, waar is julle? Dis tannie liewe heksie. Hier is ons, Tannie liewe hier in die see. Ons is hier in jou bad. Hier ek sê. So. Hier tannie. Hey, hoor jy, dis daai heks. Ek trek haar sommer van haar besem af. Wil jy hê sy moet daai perd van haar doorsimpel? O, ek het vergeet van hom. Hy byt. Kom ons gee pad, kom. Ja, ek is ook al koud en honger. Daar hardloop die gewappeltjies weg. Ai, ek wil nou nie snaaks wees nie, kwaai babatjie, maar wat maak julle hier in die middel van die see met die dolfyn? Dolfyn, Lavinia. O ja, ek het 'n bietjie vergeet van dolfyn. Ons het in die bad weggekruip en toe red oom dolfyn ons. Toe die gewappeltjies ons wou vang. Dankie dolfyn. Dis net nou donker, Heksie. Ons moet die twee op die strand kry. Goed dolfyn, maar ons moet môre weer wegkruipertjie speel. Hoor kwaai babatjie, want ek wil ook in die bad wegkruip. Goed tannie liewe heksie.